Man, het ek nou vir jou een lekker story. Dat is jou lucky day. En dis geen lieg story. Waarvan praat oom? Een para. Wat? Een para. Een wat allemaal dink, reeds uitgesterf. Nie een para nie. Duisende. En nie sommer enige para nie. Is die Tafelberg se spookpara. Ken jy hom? Ek het al gehoor van hom, ja. Ek is nou nie een kenner op die spesie nie. Hoeveel sê oom? Ek hou my so vier vingertjies weggooi asbief. Nee, ek bedoel, hoeveel van die paddas sê oom was daar? Soos die tweede plaag van Egypte, boetman. Bedreigde spesie, my gat. Ek het hulle met die twee eie oge gesien. Waar? Hier in die tankwa. Is oom seker dis wat oom gesien het? Ja, boetman. Ek is hier, bly die skeel nie, ook die gesuip nie. So vaal bleek bliksempie, met sulke blauw uitpeel oge. Nou goed, ek sal gaan onderzoek instel. Miskien is hy iets dalk nie. Maar wat jy nou my sê, ek lieg? Nee. Hoe lang terug was dit? So 2, miskien 3 jaar gelede. Reg in die middel van nêrens in Pokrol. Kan jy my kaart teken? Kan jy my nog wat opkoop? Ek dink, het is eers genoeg, ou bos. Ons sê 'n bietjie daar lewer van jou blaaskans.